Baie dankie vir die uitnodiging. Ek waardeer dit nou die. Kom ons maak ons oë toe, ons gaan vir ons bid. Ons hemelse Vader, baie dankie dat ons in hierdie aand, hierdie dag kan afsluit in U naam. En daarmee erken ons, Here, dat U die Here is, die begin en die einde van alle dinge, die Alfa en die Omega, sê ons in Bybelse woorde. En in U hand speel ons lewe af. En ons wil net vanavond vragen dat U met elkeen van ons sal praat en diep in ons harte iets sal verander en roer, as ons in hierdie sendingfeest begin. Here, dan gee ons onszelf vir U. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Ek wil vanavond uit die gedeelte lees uit Hebreërs 12. En het is half een aansluiting met die thema van hierdie sendingfeest, wat eintlik, is ek regs, ek sê, julle kyk terug vir 25 jaar, nee, wat julle al sendingfeest hou, en die woord wat vir my uitspring hier is, hoe om te volhard in die betrokkenheid. En ek het gedink, hierdie gedeelte, die Bybel, is eintlik so wonderlike gedeelte, en ek dink baie ouens het hierdie tyd gepreek uit Hebreërs uit, omdat die boek Hebreërs is een boek wat geskryf is in een tyd waar die kerk rare gesukkel het. En daarom is het nogal vir ons sinvol om daarna te kyk. Het was moeilike tye, het was so in die laat eerste eeuw, vroeg tweede eeuw, wat hierdie brief geskryf is, ons weet nie eens precies wanneer, tye ouwe sê selfs in die laat tweede eeuw. Maar dit beteken, het was christene soos ek en jy, hulle het nie persoonlik vir Jesus geken nie, dit was oupa en achteroupa en oupa grootjie en so aan, wat hulle vertel het. En nou sit hulle in die moeilike situasie dat die Romeinse owerhede is teen die christene, nee. En ons, daar is een klomp verhale daar oor hoe die Romeinse keizers die christene gemartel het. Ek denk is partymal bietjie erger is wat, jy weet, is wat ons dit partymal in die geskiedenis kry, maar dit het definitief gebeur. En ons lees het hier in Hebreërs 11, lees ons van christene wat in stikke gesaag is, en vir die leeuws gevoer is, en jy weet, dit is verskrikkelike tye gewees. En daarom is dit nogal iets soortgelyks in die tyd wat ek dink ons hierdie jaar beleef het, nee, 2020, ons gaan nog baie jare praat oor hierdie jaar, en wat ons alles beleef het, en die ervarings wat ons gehad het, en mense wat ons moes afstaan aan die dood, en familielede, verhale. En is in hierdie tyd dat hierdie brief, Hebreërs, van Hebreërs 11 en 12, eindelijk so baie vir ons wil sê, om te sê, jylle moet volhard, jylle moet vasthou. Nou, voor ek by Hebreërs 12 kom, en daai sinnetjie, denk ek, ek moet net so, net verduidelik waar kom het vandaan. En om dit te verstaan, begin het by Hebreërs 11. En Hebreërs 11 begin met die eerste vers sê, geloof, dit is een beskrywing van geloof. Geloof is om seker te wees van die dinge wat ons hoop. Om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is so halwe, iemand wat een prentjie het, wat jy sien en ander mense sien het nie, en jy het nie een saak of hulle dit sien nie, want jy sien dit en jy gaan daarvoor. Jy ploeg na die prentjie toe. Dit is baie maal die kenmerk van leiers. Hulle sien iets wat die ander ouens nie sien nie, en hulle sê, ons gaan die ding bereik. En kom wat wil, ons gaan dit maak werk. So dit is Hebreërs 11 vers 1, dit is amper so springplank om te sê, dit is wat geloof is. En dan word daar een klomp voorbeelde gebruik uit Hebreërs 11 uit. Soos vers 3 sê, omdat ons gloe, dit is nou ons allemaal, weet ons dat die sienlike dinge, die aarde, het ontstaan uit, ek maar druk. So dit wat ons sien in die aarde, die mooie goede van die aarde, weet ons, as gelowigs weet ons, dit het nie sommer net so ontstaan nie. Daar is een hand achter, wat het gemaakt het en wat bezig is om dit te stuur. Anders weet ek nie, hoekom sit ons in die kerk nie. Maar as gelowigs glo ons dit. Vers 3 sê, omdat Abel gegloed, het hy 'n beter offer gebring.
In vers 5 sê, omdat Henog geglo het, het hy saam met God gewandel. Om die waarheid te sê, hy het so lekker saam gestap, dan sê die Bybel, hy het sommer saam met hom gestap. En dan kry ons hierdie vers 6, wat sê, as een mens nie glo nie, is het onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan, en dat hy die wat hom soek, beloon. Ek meen, dis toch mos nou basics, nie waar nie. As jy sê jy is 'n gelowige, dan moet jy daarom glo dat God jou beloon en dat hy die wat hom soek in die regte rigting sal wys. Vers 7, nog een voorbeeld, omdat Noa geglo het, het hy gehoorsaam. Vers 8, omdat Abraham geglo het, het hy gehoorsaam. Gehoorsaamheid en geloof gaan baie saam. Gaan baie saam. En vers 11, omdat Abraham geglo het, het hy krag ontvang. En dan vers 13, volgende skuifie. Net hierdie een sinnetjie wat belangrijk is. Terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe, sonder om te verkry wat beloof is. Dit is belangrijk. Maar hulle het dit uit die verte gesien, en hulle daaroor gejuig, en hulle het erken dat hulle hier op aarde maar slechts vreemdelinge en bijwoners is. En dit is belangrijk. Hulle het allemaal geglo, maar hulle het nie gekry wat hulle gesien het nie. En dan hop ons nou na ons tekstvers, Hebreërs 12, vanaf vers 1. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat so makkelijk verstrik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê met volharding hardloop, die oog gevestig op Jesus, die begin en die voleinder van die geloof. Terwyl van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins, en hy sit nou in die regterhand van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdraat, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Nou, ek wil net sê, wie van julle het al oor die Comrades gehardloop? Hande op. Daar is een, he. Is daar nie een nie? Dit is allemaal pathetisch hoor. Wouter? Hy lag net vir my. Okay, ek het dit ook nog nie gehardloop nie. Ek sal dit ook nie doen nie. Maar dit beteken daarom, nou kan ek, jy weet, enig iets sê en jy sal my glo. Nee, ons is nog nie daar nie, wacht net daar. Alright. Nou, die Comrades is vir my baie interessante reesies. En die Comrades, die prentjie, sê so ietsie van waaroor hierdie Hebreërs 12 vers 1 gaan. Dit sê dat nou dat al hierdie gelowiges genoem is in Hebreërs 11, met Abel, Henog, Abraham, Wegteer, David, jy weet, noem hulle allemaal in die Oud Testament, die Nieuwe Testamentiese gelowiges, die gelowiges van die vroege kerk, dan staan daar, nou dat daar so baie geloofsgetuies rondom julle het, nou moet julle hierdie reesies hardloop, en julle moet die las afgooi. Dit is die sonde wat so makkelijk verstrik. Dit is die beeld wat ons moet hee. En in Comrades, weet ons, ons ken die prentjie, nee, die boonste prentjie is waar die ou ingehardloop kom, hulle noem daar die Toyota Mile. En dit beteken, daar is nog een mile oor. En dan begin die mense jou cheer. Ek meen, hulle cheer hier die hele pad lang. Nee, maar ek denk hier so besef jy, ach, dit is amper daar. En dan kom jy daar in die stadion en dit moet een ongelooflike ervaring wees. En dan hardloop jy daar die laaste ruk so in en dan sit hulle hier in die paviljoene. Dit is die prent wat jy moet hê. Hulle sit hier in die paviljoene. Daar is Abel en daar is Deborah en Barak en Samuel en David. Hulle sit daar so. Daar sit jou oma grootjie, daar sit jou pa, jou ma, as hulle nie meer met ons is nie. Hulle is as het ware asof hulle vir ons incheer om hierdie reesies klaar te maak. Maar ek denk, jy kan maar aangaan met die skuifies, ek denk as een mens, nog eniekie, as een mens oor Comrades praat,
dan is daar een paar dingen wat belangrijk is in hierdie reesies. Die eerste ding, denk ik, waar oor Comrades vir my gaan, is hierdie woordjie volhard. Om te volhard. Je kan nie een sissie wees in hierdie reesies nie. En je moet goed voorbereiden as jy hierdie reesies wil hardloop. Alles wat je nodig hebt om je reesies klaar te maken, dit moet je reg hê. Nee, allemaal oor die waterpunte is daar, maar jy wil weet elke nou en dan moet daar iemand wees wat vir jou bar one gee. Ek weet nie of jy dit mag doen nie, maar klink vir my logisch. En daar moet ouens gewees wat vir jou glucose stroop gee, wat het ook al mag wees. En dan moet, jy moet weet, daar baie moeilike plek, gaan my fysiotherapeut daar wees, nee, wat my spiere een bykie masseer, nee. Jy moet voorbereid, jy moet weet precies hoe die reesies gaan wees. En so, jy moet oefen, dat is misschien die andere ding. Jy moet oefen, jy kan maar aangaan met die skyfies. Jy gaan sien, daar is so klomp bullet, druk hulle net, daar is hy. Jy moet voorbereid, jy moet oefen. Jy kan nie net sommer daar opdag die ochend en sê, ja, weet jy wat, ek is nou lus om te hardloop vandag nie. Werk nie so nie, jy moet kan bewys lewer dat jy kan hierdie reesies hardloop. En ek dink baie maal, dit is een van ons probleme, is dat ons dink, jy weet, ons as Christene kan sommer net opdaag, iewers, en dink ons gaan hierdie reesies van die lewe makkelijk doen. Nee, jy moet voorberei, jy moet oefen, jy moet precies weet wat gaan vir wat. En jy moet reg eet, jy kan nie net sommer roomkoeke eet voor jy gaan Comrades hardloop nie, en jy moet reg slaap. Is eindelijk so logisch, nie waar. En dan, ek dink baie belangrijk, jy moet jou kop reg kry. Jy moet jou kop reg kry voordat jy die reesies aanvat. Jy moet die pad bestudeer, jy moet weet, okay, daar is as een afdraande, dankie toch daarvoor. Maar dan moet jy weet, daar is die opdraande, en die opdraande is daar, en by die opdraande met dit en dat gebeur. Ek moet my asem begin reg kry, 10 tree voor die tyd, en so moet jy jou kop reg kry, moet voorbereid. En jy moet begroot vir die moeilike plekke. En jy moet die pad bestudeer, nee, dis logisch, jy moet weet wanneer gebeur wat. En jy moet weet ook dat jy moet die rede kry hoekom jy hardloop. Dis nogal belangrik. Meen, jy kan nie sê, ja, ek wil die Comrades wen, so dat ek een dag in die kerk kan sê, wanneer ek dalk preek, ek het die Comrades gehardloop en jylle nie. Jy weet, dis 'n stupid rede. Jy moet die Comrades hardloop, want jy wil die glorie hê, nee, jy wil die medaille hê, en jy wil vir ander ouens kan sê, kan impress daarmee. Alright, of wat het ook al is, maar jy moet weet hoekom jy hardloop. En dan moet jy moet ook die fees na die tyd beplan. Jy kan nie sê, okay, as ek klaar is, gaan ek 2 kaste bier drink nie. Dit gaan nie werk nie, hulle gaan jou van die pad afskraap. Nee, jy moet weet, ek gaan die feest daar hê, dis die mense wat ek saam met my gaan hê daar aand, dis, hulle gaan saam met my kuier, en dis wat ons gaan kuier en so aan, en dis 'n belangrike ding, daai feest is 'n belangrike ding, want ek net vir jou sê, as jy daar inkom, sê my jy so 5 kilometer van die einde af, dan worry jy nie verskrikkelijk meer oor daai medaille nie, jy wil net klaar maak, jy wil stort hê, jy wil iets lekkers drink, nee, jy wil net rus, dis wat het belang, so daai feest, drijf jou die laaste rikkie oor. Nou, net so is die lewe, precies op dieselfde manier. Jy moet voorberei vir die reesies, jy moet genoeg rus, dit is baie belangrik, lyk my, ons dink ons kan met so min as moontlik slaap klaarkom, vir alle jongens, jy weet, ek kyk nou na my seun, goeie hemel, sy hele dag ritme is die mekaar. Jy weet, vir al met hierdie, want hy laai nou al die lesings af, hy is op universiteit, nou laai al die lesings af, en dan doen hy dit hier van 9 uur die aand op, gaan hy dit so deur, dan gaan slaap hy eerst 3 uur die ochend, wat ook, ach, nie, jyne. Jy moet genoeg rus, en jy moet oefen. Soos ek nou gesê het, Christene dink, ons kan nie elke sonnaf, gaan kry ons nou een stikkie om te lees, so nou en dan deur die week lees ons, en so, en ons oordink dit bykie, nee, jy moet dit oefen. As daar staan, jy moet nie kwaad vir geld nie. Romeine 12. Dan sê ek, okay,
So hierdie week gaan ek nou moeite doen daarmee. Geen oomblik gaan ek kwaad vir geld. Anderste gaan hierdie lewensreesies vir jou net pyn wees van voor na achter. En dan moet jy jou kop reg kry. Ja, jy moet studie, jy moet weet precies, daar gaan lekker tye wees en daar gaan swaar tye wees. Jy moet begroot daarvoor. Ek dink partymal dan dink ons die lewe is daar om het so makkelijk as moontlik te probeer maak. Nee. Die lewe is daar om die goeie en die makkelijke tye en die moeilike tye albei tot jou voordeel te werk en tot die voordeel van die mense rondom jou. En daarom is het baie harde werk. En dan, ek dink, wanneer jy kop reg kry, moet jy ook die vraag vra, hoekom hardloop jy in die reesies van die lewe? Of wat is die wenpaal? Misschien kan jylle my help. Wat denk jylle is die wenpaal van Hebreërs 12? Nou moet jylle mooi dink. Wat is die wenpaal? Kom jylle kan maar probeer. Wie het een idee? Hulle is nou allemaal te bang om te sê. Denk betuimel, denk ons die wenpaal is om in die hemel in te stap. Nie waar nie. Maar dis nie wat Hebreërs 11 en 12 vir ons wil sê nie. Hebreërs 11 is een story, en dat begin daar van Abraham af. Nee, dat is een story, dat is een gouden draad wat door Hebreërs 11 en 12 loop. Die oorwinning, die medaille aan die einde van die dag is nie met die hemel in te stap nie. Is dit so was ons ook, ach, oor die Wouter bring my mes, en steek ek julle gogge allemaal die deur die ribbes en ons is klaar. Dis daar, nie waar nie. Hoe stupid, nee man, die oorwinning, ek wil amper sê, wat ons baie maal verwar is die fees met die prys. Twee verskillende goed. Ons verwar die prys met die fees. Nou die fees is die hemel, wonderlik, ons gaan die hemel eendag, fantastisch. Nou oké, okay. Nou wat is die prijs? En om die prijs te verstaan moet ons daar begin in Hebreërs 11, kom ons begin daar by Abraham, waar God sê, vat jou, al jou mense, gaan van hier af, al die plek wat jy mooi ken, en jou mooi huis, gaan bly daar in die woestijn. Wat is God bezig om te doen? Hy is bezig om vir hom een groep mense by mekaar te maak. Starig maar seker bou hy hierdie volk op, hierdie mense, mense wat wat? Mense wat in hom glo, sy gelowig is. En hy is bezig om hulle te versamel, deur die hele geskiedenis. Dis waarvoor elkeen van die ouens in Hebreërs 11 geveg het. Soos daar staan van Abraham in Hebreërs 11, hy het die prentjie gesien daar aan die kant. Die stad, die stad wat God self maak, hy het dit daar in die verte gesien, dis wat hy bezig was om op aarde te vestig. In ander woorde, in Nieuwe Testament, Jesus sê, hy noem die koninkryk van God. Het is my so interessant, die hele wereld daar buiten, trouwens die hele skepping daar buiten, weet dat God is koning. Elke blommiekie, elke bykie, elke vlinder, hulle weet God is koning. Elke voelkie wat sing, die weerlig, die wolke, die bome, die diere, die son, elke ster in ons sterrestelsel, elke ster in elke ander stelsel wat daar is, al die biljoene sterrestelsels reg oor die hele skepping weet dat God is koning. Behalwe ons, ons mense, ons is die probleem. En daai probleem het begin reg in die begin van die story, waar die mens self probeer het om eerder God te probeer wees, om 'n toring te bou, om te sê nee, ons wil ons eie sake hanteer. Ons is ons eie gode. En daarom is die hele verhaal, eintlik die hele Oud Testament en die Nuwe Testament is 'n verhaal waar die koninkryk van God weer versamel word. En wanneer die fariseers of wie ook al vir Jesus vra, waar is die koninkryk van God? Hy sê, die koninkryk van God is in julle midde, is tussen julle, is klaar daar.
die koning is nou net hier, maar hij is daar. Is net een perspectief veranderen. Dat God is die koning en hij is klaar die heerser van alle dingen. Het is ons mensen wat het moet verstaan. En ik denk, dus hoe kom hierdie ouwens, dis wat hulle gesien het, Hebreërs 11 vers 1, wat het hulle gesien? Hulle het gesien, hulle het ervaar dat God is bezig om sy mense by mekaar te maak, by mekaar te roep. Ek dink, die prent wat hulle sien, die beeld wat hulle sien, is baie dieselfde as die prentjie wat, ach, excuse nou vir my mooi kinderbybel prentjie, maar is die prentjie van Johannes, wat die stad sien, Openbaring 21, dit staan het so mooi, hierdie stad van God, wat afkom na die aarde toe, dit was die visie, dit was die prent wat hulle moes raak sien, is dat God is eindelijk bezig om hierdie stad van hom al klaar te vestig, sy bruid, daar staan, kom ons lees dit staan daar. Toe het ek een nieuwe hemel en een nieuwe aarde gesien, die eerste hemel en die eerste aarde het verdwijn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem van God af in die hemel uitsien afkom. Die stad was gereed soos een bruid wat vir haar man versier is. Toe het ek een harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly. Hulle sal sy volke wees en God self sal by hulle wees as hulle God. Ek dink dit is die hele prentjie van waar die Bybel gaan, van Adam tot Openbaring 22. Is hier die verhaal van God wat sy koninkryk weer hervestig tussen ons mense. En ons word geroep om ons deel te doen in hierdie reesies wat ons hartloop. En eintlik is hierdie reesies vir my soos 'n aflosreesies. Sê nie maar die president sê, ek word geroep om die aflosspan van die Olympiese Spele reg te maak. Dan sal ek onmiddellik hier na Wonderboompoort toe gaan, want ek weet Wouter kan vinnig hartloop. Het in die idee, ek sal vir jou ook vraag in die idee, ok, en dan nog twee ander ouwens, wie is nog twee vinnige hardlopers hier, dat is net 10, jy weet, ok, maar ek sal 4 kry, en dan sal ek vir die eerste ou sê, jy begin, dan jy, en jy, kom ons sê, Wouter, jy gaan deur die wenpaal hardloop, dan kan die ander drie ouwens moes nou nie sê, ach nee, dis stupid, ek gaan nie hardloop, as ek nie deur die wenpaal hardloop, dan gaan ek nie gaan nie. Nee, ons is een span, ons is een span wat hierdie geloofstokkie aangee, een vir die ander, een geslag na een volgende geslag, en ons moet uithou en aanhou en volhard tot die einde toe, want ons sien waar ons op pad is, ons sien waarmee God op pad is, en daarom, waar ek ook al kom, en ek is nog glad nie daar, maar waar ek ook al kom, wil ek graag sien dat die koninkryk van God blom om my, by die skool, by die werk, in my huis, waar ek ook al betrokke is, daar wil ek die prentjie wat ek sien in die verte, wil ek hier laat waar word rondom my, want so kry ons mense by mekaar om deel te wees van hierdie span, wat bezig is om die koninkryk van God weer te hervestig, hier op aarde. En ons moet besef, ons hardloop nie vir onsself nie. Jy hardloop vir 'n baie groter span as dit. Jy hardloop nie eens vir jou gesin nie, of vir jou besigheid nie. Jy hardloop vir die koninkryk van God. Dis is in 1995 wereldbeker, of hierdie ene wat laas jaar gebeurde, wat was dit, 2019, voel soos 10 jaar gelede. Soos 2019, Osea Kolisi, hulle het nie net gespeel vir hulle self nie, so dat hulle kan sê, joehoe, ons het dit gemaakt. Hulle het besef, hulle speel vir die land.
Is allemaal van ons het daar gespeel. Net so moet ons hierdie switch in ons koppe reg kry, is dat ons is nie bezig om vir onszelf te hardloop nie. Of vir jou gesin nie, dis te klein. Die visie wat jy moet hee, is die visie van die vestiging van die koninkryk van God. Waar jy ook al jou voete sit, daar moet het gebeur. En ek denk, I'm preaching to the converted, soos hulle in Engels sê, nee, to the choir. Julle ouens doen dit al so lank, as gemeente. Maar ek weet, daar is nog baie ruimte vir verbetering, waar julle ook al gaan. En julle is besig op baie plekke in die wêreld. Dis waar sendingfees gaan, is om te sê, selfs hier, van hierdie basis af, is ons besig om te help dat die koninkryk van God hervestig word, reg deur die wêreld. Ook in ons middestad. En dit wat ek net ook met julle wou gedeel het vanavond, is dat ons het in die COVID pandemie tyd met lockdown, het ons in die stad een klomp skuilings moes opslaan vir die haweloses. En dit was een heerlijke tyd eintlik. Ek het nooit lockdown eintlik eers gehad, nee, ek het later toe moes ek nou isoleer, omdat ek nou in aanraking was met mense wat siek was. Maar daai eerste paar weke was net totaal en al chaos, maar dit was eintlik so wonderlik om te sien dat die kerk en by mekaar kom en mense help wat gehelp moet word op die straat. En so het ons 'n paar skuilings opgesit in die middestad, 3 van Pen af, maar daar was ook ander gemeentes betrokke was by ander skuilings. Een partij van hulle het nou al toegemaak, ons het besluit ons wil aangaan en ons gaan dit verander nou. Ons wil nou kyk of ons dit nie maar van nou af kan, ons noem het 7-7. So van 7 uur die aand tot 7 uur die ochend is die ouwens daar en hulle kry een aandete. En morgen ochend het hulle ietsie weer, maar dan gaan hulle uit en hulle moet gaan werk of hulle moet gaan hassel, soos die ouwens sê, so dat hulle ietsie kan kry. Ons help hulle met sekere dinge wat ons kan en ons noem het 727 Arcadia. En ek het net van die idee gevra, as dit moontlik is dat julle ouens ons dalk kan help. Ons soek gemeentes wat ons een aand een week kan help om kos te voorsien. En dis lekker, as daar 4 gesinne is in die gemeente, dan het jy eenmaal een maand een kans. Dan is dit regtig doenbaar, is afbuitbaar, dis maar die gedagte. Maar hoe dit nou ook al sê, ons wil nie oor die detail praat, die punt is, soos wat julle ons betrokke is in julle werk, hier in die kerk, in die wêreld, wil ons ook dit begin verander vir die haweloses van ons stad. Daar is soveel en dit gaan in die volgende jaar of 2, ek dink, verdubbel, om eerlik te wees. En as ons as kerke nie betrokke raak by die haweloses in ons stad nie. Ek denk aan A, ons plik vir onszelf een lat, maar B, ons, soos Jesus sê, ons sluit eintlik die koninkryk vir mense wat het kon gesmaak het. En daarom wil ek sommer vir julle vra of julle nie daarby betrokke sal raak nie. Nou die het my kontakgegevens. En dis maar eintlik al wat ek wou deel. So die bottom line is volhard. Hierdie reesies is halfpad. Partij van julle is nog 'n hele lang eind voor. Partij het nog so 1 keer oor, maar die goeie nuus is uit vanaand begin vir die res van jou reesies. En die vraag is, hoe gaan jy hom klaarmaak? Hoe gaan jy hom klaarmaak? Sien jy die prentjie? En oral waar jy jou voete sit, is jy bereid om die koninkryk van God daar te laat kom? Dis die vraag. Waarheen, Here? Kom ons bid. Ons hemelse Vader, dankie Here vir hierdie prachtige beeld uit Hebreërs 11 en 12 van 'n reesies wat ons moet hardloop.
En ons wil erkennen en bely dat dit nie makkelijk is nie, Heere. Ek het gedink, dis moeilik toe ek 'n tiener was. En toe ek in my twintigs was, toe ek besef, nee, maar dit is regtig moeilik. En toe ek in my dertigs is, ek besef, is nog moeiliker. En so gaan het aan, Heere, maar dankie, Heere, dat U ons daardeur vat. En dat U ons help, elke tree van die pad, afdraandes en opdraandes. En ons is nou in een opdraande, Heere, en ons vraag dat U vir ons sal sterk maak. Ons vraag dat U ons sal help om te volhard in ons betrokkenheid in hierdie gemeente, om uit te reik naar die wereld, om seker te maak dat U koninkryk bloom. Ons gee onsself vir U, Heere, in hierdie week, ons vraag dat U ons sal seën en met ons sal praat en meer is alles vraag ons, Heere, dat U ons sal help om te oefen dit wat ons hoor. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen.